Engelse les vandag gaan oor comprehension en kom ons lees die volgende story. Read the following. Bad Fat Cat. Volg saam met juffrou op die skerm, probeer saam met juffrou hierdie Engels lees sodat jy ook jou Engelse leeswerk vir die week kan inkry. Ons story se naam is Bad Fat Cat. Pam has a cat. The cat is fat. The fat cat is bad. Bad Fat Cat sat in the jam. Pam had a rag bag. In the bag went Bad Fat Cat. Dad and Pam ran with Bad Fat Cat to the tap. Goed. So hierdie story gaan oor Stoute Vetkat. En Stoute Vetkat wat in die konfyt gaan sit het. En toe kry Pam 'n wat's 'n bag? Sê vir juffrou wat's 'n bag? 'n Sak. En sy sit toe die Stoute Vetkat binne in die sak. En toe pappa en Pam hardloop toe met die Stoute Vetkat tot by die kraan. Wat dink julle gaan hulle met hom doen? Dink julle daai kat gaan daarvan hou? Glad nie. Goed, kom ons eerste vraag hulle vir ons. Ons moet hierdie vragies antwoord. So nommer 1, Pam has a kom ons gaan kyk in die leesstuk. Wat is jou heel eerste sin? Lees jy hom vir juffrou? Pam? Mooi. Nommer 2, the fat cat is. Daai een kan jy ook doen. Laaste sinnetjie. The fat cat is. Mooi. Goed, nommer 3. Where does Bad Fat Cat sit? Lees vir juffrou die heel eerste sinnetjie. Goed, kom ons kyk. Where does Bad Fat Cat sit? Bad Fat Cat sit in the jam, in die konfyt. Nommer 4. Who went into the rag bag? Daar staan, Pam had a rag bag. In the bag went Bad Fat Cat. So het Pam binnen in die sakje gesit. Bad Fat Cat. Volgende vraag hulle vir ons. Where to did Pam and Dad ran? Waarheen het Pam en papa gehardloop? Dad and Pam ran with Bad Fat Cat to the tap. Sien jy hoe gemaklik is hierdie begripstoets? Die volgende opdrag is unscramble the sentences. Met ander woorde, jy moet die sinnetjie vat en hom reg skommel, presies soos verlede week. Kom ons. Die eerste een sê duck the dam in is the. Maak dit sin? Glad nie. Waarmee gaan ons begin? Ons gaan altyd begin met die enetjie wat 'n hoofletter het, want hulle gee dit vir ons. Dis soos 'n passella punt. Hulle gee dit vir ons. Goed, dan weet ons ons moet eindig met the, them. So ons het nou al the en ons het them. So wat dink jy kan daai sinnetjie wees? Wat ons nog het is duck, the, in, is. Wat dink jy kan hy wees? The, duck, is in the dam. Sien jy, jy moet hom so probeer uitfigure in jou kop. Alle moontlikhede probeer by mekaar sit. Nommer 2. Hot sun in it the is. Ons weet ons begin met iets of met it, want hy het 'n hoofletter en ons weet ons eindig met sun, want hy het 'n punt. Wat dink jy is daai een? It is hot in the sun. Goed, en nommer 3. Boy the buzz in is red the. Maak dit sin? Glad nie. Ons weet ons begin met die enetjie met die hoofletter. Ons begin met the en ons eindig met buzz. Nou kan jy al by jouself 'n sinnetjie uitdink. As ons begin met the en ons eindig met buzz, en ons met die woordjie boy en red gebruik, wat dink jy kan ons sinnetjie wees? Wat sê jou brein, wat gaan gebeur?
met daai sinnetjie. The boy is in the red bus. Die seentjie is in die rooi bus. Nommer 4. Eat fun is school at. Wat dink jy gaan daar gebeur? Eat fun is school at. Ons weet ons begin met eat. Hulle het dit sommer klaar vir jou gegee en ons weet ons eindig met school. Daai is baie maklik. Juffrou gaan dan vir jou los dat jy homself doen. Goed, en nommer 5. The hot girl in place the. Ons weet ons begin met the en ons weet ons eindig met hot. So, wat dink jy kan daai sinnetjie wees? Woordjies wat ons moet gebruik is girl in play en in. Probeer die sinnetjie gou vir juffrou sê. The girl plays in the hut. Baie mooi. Then you have to write your own sentences. So juffrou wil graag hê jy moet jou blou boek vat en jou blou boek gebruik en die woordjies daarin in jou sinne sit. So kyk watter woordjies jy kan gebruik en probeer jou eie Engelse sinnetjies maak met daardie woorde wat in die blou boek staan. Probeer die woordjies gebruik tot net en met week 10 tot waar ons nou geleer het. Probeer om nie kort sinnetjies te maak nie, maar probeer jou sinnetjies lekker lank maak sodat jy ten minste 5 of 6 woordjies in jou sinnetjie kan hê. Dankie dat jy saam met juffrou geluister het vandag. Ons het nog 'n klein wiskunde opdrag en dan is ons klaar. Geniet jou middag. Tata.